zwart kolle in jou verlede kan zo'n ongelukkige toestand in jou hele lewe skep. Met trots geborg deur Henia Truck & Trailer Spares en Hydraulic Koop. Amen. Ons gaan praat oor innerlijke genezing. Nou gaan ek laat almal voor die televisie en almal wat hier is, gaan hardop achter my aan sê, maar jy moet dit bedoel. Sê ek, glo in Jesus Christus. Ek glo dat Jesus Christus die groot geneesheer is. Jesus Christus maak vry. Hy is die koning. Hy maak die seer. Hy maak gezond. Ek gee my oor aan hom. Nou kom ek en ek verwerp Satan. In Jesus naam. Ek jaag elke demoon weg in Jesus naam. Ek maak my oop vandag vir God die Vader, die Heilige Gees en Jesus Christus en gee hulle toestemming. Genees my siel, genees my gees, genees my lichaam in Jesus naam. Amen. Wat is innerlijke genezing? Mense in geestelike gevangenisse om hulle vry te maak. Jy kan uit die nommer uitkom, François, daar uit die oranje pakkies uit, maar laat ek vandag vir jou sê, iets wat baie hier mense was nog nooit in die tronkie, maar hulle sit by Satan in die tronk. Elke ochend loop die demone met hulle sledels en hulle skuif net die selle hoe hulle jou toesluit. En hulle maak vir jou toe. En hulle maak vir jou honger. En hulle geef vir jou, sonder dat jy weet, draai jy al die nommer van die duivel. Neerslachtigheid. Jy moet een bykie aan jouself denk vandag. Jy denk jy aan my tannie is so, my oom is so, my maat is so, Stella is so, Roy is so nie. Jy denk een slag aan jouself. Om neerslachtige mense, swaarmoedige mense, dis die een wat code 14 het nie, wat swaar voertuig bestuur nie. Swaarmoedige mense sien altyd die hele dag, dis swaar hierdie lewe. Alles gaan so swaar. Jy moet God se lig ontvang en dit is innerlike genesing om van daardie goed ontslae te raak. Jy kan so vir 5 minute een dag een bietjie swaarmoedig wees as jy laat geslaap het en jy is bietjie moeg. Dis fyn. Maar om jou hele lewe swaarmoedig te wees, te moan, te groan, dit hoort nie so nie. Ok, kom ons gaan kyk. Die wat voel, hulle word nie meer lief gee nie. Hulle ontvang nie liefde nie. Hulle wil nie liefde gee nie. Jy kry dit. Iets van julle wat dink, mense hou nie van my nie. Weet jy hoekom hou mense nie van jou nie? Al die swart sakke met beefblikke in, met die curryvisblikke in, al die sakke wat jy moet maandagochtend uitsit, dat die aslorrie dit wegry. Gaan gryp jy elke keer en bring dit terug in die huis in, en jy hou dit om jou, dit stink al om jou, daarom hou mense nie van jou nie, en jy sê altyd, hulle, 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 sê slag, ek is die probleem. Raak ontslaaf van jou swart sakke, jou sonde. As mense by jou kom sit, jy is altyd onvriendelik. Hoekom gaan hulle weer by jou kom sit? As mense by jou kom sit en jy sê, ach man, kyk daar, groet, daar, ou moet nie my groet. Dan gaan mense jou uitskui. Verstaan? En jy gaan nie meer deel wees nie. Ok, skuldgevoelens, dis een groot ding, ons bespreek om vandag op sy eie. Innerlijke genesing is om van jou skuldgevoelens ontslaat te raak. Ek werk met die tannie. Toe is die tannie al in die 50 en sy 36 jaar terug het sy in die fliek so bykie oor die touw getrap en as een kind op pad en sy het abortie gehad. En toe het hierdie tannie haarself verwyd en sy kon nooit normaal loop nie. Haar rug het later nie reg gewees nie. Al haar probleme het sy gehad. Hierdie vrou, omdat sy nooit daarmee gedeel het nie vrede gemaakt nie, sy het haarself skuld gegee, haarself beskuldig, en so is sy ook graf toe. Alhoewel sy dan vrygekom het in 'n mate, net voor dit.
So dis aanklagte van die Satan. Openbaring 12 sê hy is die aanklaer van die broers. Nou, innerlijke genezing is om binnen in jou die mens te herskep, om een make-over te krijgen. Dis innerlijke genezing. Gedachtes, emoties, pijnlijke herinneringen, een ongeluk wat gebeur het, trauma en seer word gevangen geneem by innerlijke genezing en in lijn gebring met Godse woord. Amen. Minderwaardigheid. Hier is van julle, daar by die huis, jy voel minderwaardig, jy voel jy is niks werd nie. Daai ander mense is altyd beter as ek. Strooi man, God het jou gemaakt, net soos hy die ander mens gemaakt het. Jy is die minderwaardige. God stel in jou belang. Weet jy wie is God? Hy maak so, toes daar een ronde aarde. Ek en jy moet ons leven lang spaar om een plaas te koop. En ek as nog eers een klip maak op die plaas. God maak so, daar is een hele groot plaas, wat klomp mense op kan bly. Onder die grond is daar diamante. Daar is goud. Daar groei gewasse op. Jy sit 1 milliput, kyk een bykie onder, en groei hulle so hoog. Dan brand die ouwens hy goed af, na hulle het geoes het, vraggies kom het weer uit, en die grond raak die minder. Wie iemand weet ons te doen? Is het met God te doen? En hy sê, hy hou van jou en my. Sê een bykie, druk so op jou baar, sê, God hou van my. God hou van my, amen. Depressie, stress, skuld, skuldgevoelens, vrees. As mense wat heel dag loop, vrees. As gaan later daarover praat, vrees, veroorzaak dat jy later vrees. Hoor jy wat ek sê? Vrees veroorzaak dat jy later vrees oor die vrees. En as een kring loop, jy vrees omdat jy oor dit gevrees het. En jy vrees weer omdat jy oor dit gevrees het. En jy raak een hele stuk mens wat mal raak. Jou denke maak jou later mal, omdat jy nie luister om jy wil negatief wees. Jy moet maak wat Paulus sê, ek neem my gedenke gevangen, ek maak dit diensbaar vir Christus. Jy moet hier loop en verse kwoteer en sê, ek is een koningskind. Ek gaan nie meer negatief wees nie, ek gaan nie skinder nie. Maar as ek daar sit tussen die rookbome van die baar sit of waar ook al, en ek sit een skinder heel tyd en ek sit een bou my op met negatieve goed oor iemand, dan gaan jy kyk wat gebeur. Haat, berou, veroordeling, waardeloosheid. Jy moet van waardeloosheid vrykom. Ach, ek het nou maar so groot geraak. Ek is nou maar so. Hierdie term wat ons gebruik, ander kan die treinspoor, ons moet dit ook sommer verbreek. Of jy hierdie kant van die treinspoor bly, of die kant van die treinspoor bly, jy is een koningskind. Klaar, voorbij. Of jy in brakpan bly, en of jy pofvader bly, jy is een koningskind. Amen. Ok, negatief. Te neergedruk. Ok. Innerlijke geneesing is om dier die woord van God, gebed, vergifnis, vry te kom. Jy kan nie vry kom met een paar pilletjies nie. Jy kan nie met medisyne vry kom nie. Innerlijke geneesing kom jy met Godse woord vry. Innerlijke geneesing is die vernieuwe van jou denke. Jou denkpatroon moet verander. Nou moet mense mooi luister. God vat ons vir tyd keer, laat ek eers dit noem, dier woestuinpaaie, dan is jou beursie een bykie minder, en dan is jou kar een bykie swakker, en dan, God vat ons dier woestuinpaaie, want hy wil ons toets. Dan het daar niks fout met jou verhouding met God nie. Daar is nie dat jy met jou kulte te doen het nie, sulke tye kom. Hy toets jou, hy berei jou voor as soldaat vir iets wat kom. Ek en Stella het gerei, en ons was nou nie, ons het skoon gelewe, en ons het gerei 12 jaar of 9 jaar, ek kan nie onthou nie, met die oud Jetta karretjie, wat gebreek het van dorp tot dorp, elke keer as ek op uitreiking gegaan het, en dit was 2 keer een maand, het hy gaan breek 2 of 3 keer. Mense, dit is erg. Ek kan, as ek vandag moet vir julle sê, ek dank die Here, dit is verby. Hy moet jou toets. Ek sou nie stories gehad het, as dit nie gebeur het. Nou moet hy gaan stil sit en dink, is ek nou in een woestuinpad, leer God my een bykie ietsie, lei hy my op as soldaat, of is daar iets wat blok?
Hoor gauw, God sê hy gee vrede. Weet jy wat is as God vrede gee? Jy sal in die nacht wakker raak en jy sal gelukkig wees. Jy sal deur die dag rondloop en jy sal gelukkig wees. Alles die aansla hoe, maar jy sal vrede hê. Jy sal min geld hê, maar jy sal vrede hê. Weet jy wat om God se vrede te hê, dink ek is eintlik seker die belangrikste van dit, dis lekker om net vrede te hê. Die bomme kan om jou bars, maar jy het vrede. Jesaja 53 vers 5 lees ek sommer. Maar hy is terwille van ons oortredinge deurboor. Terwille van ons ongeregtigheid is hy verbrysel. Die straf wat vir ons die vrede aanbring was op hom. En deur sy wonde het daar vir ons genesing gekom. Hoor net 'n bietjie wat sê. Hy is deurboor vir ons. Hy is verbrysel. Jy hoef nie verbrysel te word nie. Jy hoef nie meer seer te kry nie. Jy gaan seer kry, maar jy kan deel, want hy het gesterf vir daai seer. Gee dit net vir hom af. Gee dit af. Jy sit van julle op televisie, ons gaan diep stories ook praat, iemand het jou maagdelikheid weggevat van jou af. Jy kan daar die persoon in jou achterkop net nie vergewe nie. Dis tyd dat jy vryspreek, dat jy kan lewe. Innerlijke genesing is nie om te kyk hoeveel gemors en smerige goed ons kan uitgrawe nie, of hoeveel gemors ons kan onthou nie. Dit is om alle gemors weg te gooi. Oké, wat moet ek doen vandag? Daar rondom. Wees eerlik. Sê hardop, ek moet eerlik wees. Wees eerlik. Moenie loop en lieg nie. Ek het in 'n hof gestaan, dat ek so lieg, dat ek myself glo. En dis 'n grapie. Dan sê ek in die hof, edelagbaar, ek het nie hierdie man geskiet nie, as hulle vandag hulle ondersoekwerk reg gedoen het, hierdie kaptein wat voor my staan, dan was die regte beskuldigde hier. En ek het myself jammer gekry. Ek het vir myself gedink, hoe kan hulle so teen my wees? Ek het my later genuine baie jammer gekry, dat ek so verniel word in 'n hof oor ander. Dat ek gelieg is. Staan ek met die pistool agter in my sy, reenjas aan. Dat die twee, dat die prokureursfirma onttrek, en vir die lander sê, ons gaan nie meer met die rou werk hier, die kliënt, hy lieg te veel. Dat die lander sê, ek lieg, maar ek slaag toe op jou. Deur lieg te ry wen ek die saak, maar het ek hom by God gewen? Nee. Ek moes gaan bely het. Ek het so gelieg dat na jare ek die oukie wat ek geskiet het, sy pa in die hande kry, sê ek, oom, hy sal stok ou die oom. Ek sê, onthou oom, hy sê, ja. Ek sê, ek wil vandag vergifnis vra, ek het vir oom gelieg, en vir die hof. Hy sê, nee, jy was mos nie skuldig nie. So het ek gelieg. Ok, jy kan jouself glo, so pas op, bely jou sondes, bely, bely en laat staan. Jy kan nie bely en dit weer doen nie. Laat staan dit nou. Iemand wat aan mekaar oor dieselfde ding terugkom. Weet jy wat? So een sê ek later gaan. Jy moet berou hê. Jy moet berou hê. Jy moet besef dat Jesus aan die kruis vir jou gedoen het. Wat het Jesus vir jou aan die kruis gedoen? Het jy al gaan stil sit en dink wat het hy vir jou gedoen? Hy het dit vir jou gedoen. When he was on the cross, your name was on his mind. Ja. Denk ek kan nie Engels praat nie. Ok. Jesus het die vloeke op die kruis gebreek. Jy moet dit nou net vat. Na gebed vir genesing en bevryding, moet ons wandel in die voetspore van die Here. Ons moet wandel in sy voetspore. Daar is een ding in ons kerke deesdae dat jy een wijntje kan drink en een bier kan drink. Strooi! Dis van die duivel. Pastore drink, dit raak nou al so lekker. Sê vir julle ouers dit vandag. As hulle in kerke sit waar die pastoor drink en hulle drink nog lekker, hulle moet stop met dit. Sê dit op een mooi wijse. As jy nou hierna toe gekom het en jy het een drankprobleem gehad en ek het hier met een bierblik op die stoep gesit, sou dit jou drankprobleem help?
Nee man, jy sou ook wel gehad het. En as ons wil drink hier by die krokshop, drank aan nou Henry vir ons, dan kan ons maar saterdag aan te strip show ook al. En dan gaat ons tenminste geld maak. Oké. Okay. Ons moet Bijbel lees en memoriseer dagelijks. Wat moet je doen om vry te komen? Jy moet dagelijks Bijbel lees en dit memoriseer. Hebreërs 4 vers 12. Want die woord van God is levendig. Lewend en krachtig. Skerper as enige tweesnijdende swaard. En dring deur tot die scheiding van siel en geest. Een pistool kan nie siel en geest ken nie. En van gewrigte en murg. En is een beoordelaar van die oorlegginge en die gedagtes van die hart. Lofprysing dageliks. Wil jy vry wees van en innerlik genesing? Doen lofprysing dageliks. Maar laat jou vrou jou reg help as jy Engelse lied sing en verkeerd sing. Ek weet waarachtig jy, hoekom het ek vanoggend onder die stoort weer verkeerd gesing. Ek sing, He's more than enough. Jesus is more than enough. En ek sing, He's the sufficient one. En het ek gesê, the insufficient one. En toe sê sy, wow, is die all sufficient one. Ek sing eindelijk, ek het nou die het ook so oorgekom. Weet jy waar het my gedacht? Sing ek, hy is die voldoende nie. Ek loof hom. Heere Jezus is die voldoende God nie. Hy, maar ek denk hy het maar gesmaal. Sê, ons weet hy het maar in sin 6 gesikkel met die engels, kom ons los hom. Hy daar vir die engele gesê, die engele het gesê, Jezus hoor wat, Roy is beledig het, toe sê, bly net stil. Die ou kan nie lekker engels praat, bly net stil. Ok, ek het al gekyk, mense wat rechtig luister, wat jare in depressie is of iets. Dan sê ek, ga net huis toe, lees een stukje Bijbel, maar sing vir een uur lang, elke dag, hardop. Na week kom my mense is depressie weg. Dit is waarheid. Sing een bykie, vergeet een bykie van jou black metal, en weet jy hierdie metal goed klink later soos een skripjaar? Of hierdie wat het koon en, dit klink soos een koekiefabriek. Koon en wat is dit? Nee man, kom ons hou by die Here se goed. Of hy nou raas en of hy sag is, daar is smake wat verskil. Maar hulle moet Jesus verheerlik. Dan luister jy, sê Jesus verheerlik. Getuig en wees betrokke by evangelisasie. Jy moet die samenkomste bywoon. Ek haal sommer aan Hebreërs 10 vers 25 sê, naarmate jy die dag sien nader kom, jy moet die samenkomste bywoon. Jy moet bidgroepe bywoon. Jy moet by die gemeente gaan. Jy kan nie net een mannekamp Christen wees, wat elke kwartaal kan bywoon nie. Ok, jy moet Godse deel gee, jy moet saai. Nou, want eindelijk hier die studenten laat hulle vandag een bietjie saai. Ek wil net sê, as jy vir God, ag vir Satan, 10 rand of 20 rand vir pakkie sigarette kan belê. Jy wat rook of drink, of tik koop, of make-up koop. Julle make-up, daar is niks fout met make-up sê. Maar het jy al dieselfde geld vir God gegee? Het jy al dieselfde goed wat jy op geskenke op jou spandeer vir God gegee? Het jy al die pakkie sigarette wat jy koop, elke keer gesê, oké, ek het nou vir Satan gegee, kom ek gee vir die Here ook. Jy weet, met elke pakkie sigarette kan jy een halve Bijbel koop. Hoeveel mense kan jy na God toe gelei het? Ek sê maar net, as jy wil aangaan, is mos jou geld. Ok, leef heilig. Heilig beteken nie lang gezigje, en het das aan nie. Leef heilig. Onthou, Jesus is die geneesheer. En dan, God wil vir jou goed wees. Kry een gebedsmaat. Is amper klaar. Vergewe alle mense. Wy jou huis aan die Here oor. Wy jou huis aan die Here oor. Loop deur jou huis en proclaim en sê, die Here woon in hierdie huis. Ek sluit af met Jesaja 61 vers 1 tot 3. God wil dit vir julle doen. Vat hierdie skrif Jesaja 61 vers 1 tot 3. En daar nou, God wil dit vir jou doen. En daarna sluit af.
Die geest van die Here is op mij, omdat die Here mij gesalf het om die blije boodschap te brengen aan die ootmoediges. Hy het mij gestuur om te verbind die gebrokenis van hart, om vir die gevangenis een vrylating uit te roep. Hoe sal jy gevoel het, François, as hulle hier in jou eerste jaar gekom te uitsluit op, hy sê jy is vry? Nou, dit wil God in die geest doen. Vrylating te roep, en vir die geboeides opening van die gevangenis, om uit te roepen een jaar van welbehaal van die Here, een dag van wraak van onze God, om al die treurendes te troos, om vir die treurendes in Sion te beskik, dat aan hulle gegee word sieraad vir as, vreugde olie vir treurigheid, en gewaad van lof, een verslaag gees, sodat hulle genoem kan word ter binte van gerechtigheid, en planting van die Here tot sy heerlijkheid. Jy moet een begeerte hê om vry te kom. Jy moet een begeerte hê om vry te kom. As jy nie wil vry kom nie, sal jy nie vry kom nie. Ek hou van die aanhaling. Ek sal hom nou in eksamen gesit het. As jy nie wil vry kom nie, doodjie, doodjie. Ek hou van die aanhaling. As jy nie wil vry kom nie, sal jy nie vry kom nie. As jy net so nie worry nie, ach, ek worry nie. Ek kan maar so bly, my opa was so, my oma was so, my boete en sussie so, daar gaan jy so bly. Luister, kan ek vandag vir julle sê, dis so lekker om 'n oorwinnende lewe te lei. Ek het altyd gedink, as ek die dag nie meer kan 'n bier drinkie, hoe gaan ek braai en potjie kos hou? Nou hou ek het nog steeds en ek braai en lekker en nou geniet ek nog al iets op. Nou kom ek achter, maar skaapvleis smaak eintlik heel anders ter. Daai dit saam met die lyn lager, toe smaak hy so skaapchop lagerig. Ha? Daarna het jy net weer moeilikheid, want jy moet altyd in die baar sit. Hoor nou mooi, a baar ou sit mis altyd so. Ach, ek sê bang vir my vrou nie. Ken julle daai, Frans? Ha? Daai tyd, ja, toe was het nog die selfone nie, dan was daai foon lei in daai baar, en die baarman sê, daai ou moet kom praat, dat moet jy hoor. Ja, skatie, nee, ek is nou daar. Ha? Ok, jy moet wel vrykom, nie net omdat jy moet vrykom nie, jy wil ander gaan help. Matteus 28 vers 19, maak disciples van alle kleerling, kosa, tswana, rooi, wit, wat is daar nog? Chinees, Japanees, van alle mense. En wat moet julle maak as jy disciple is? Moet jy die babetjie in die hospitaal gevat en doop? Hy sê, maak disciples en doop een disciple. Nee, er is een baba nie. En leer hulle om alles te onderhou. In naam van die Vader sê hulle, jy moet wel vrykom. Jy moet te begeer om heel en niet te wees. Ek wil van Dr. Jones van Sail aanhaal. Deel met die verlede. Hy sê, mooi herinneringe is van die mense kostbaarse besittings. En die oordenking daarvan bring groot vreugde en vrede. Maar herinneringe aan die onaangename dinge, die swart kolle in jou verlede, kan so'n ongelukkige toestand in jou hele lewe skep, dat het jou hele gebied affekteer. Maar weer eens is Jesus Christus ons lig, geneesheer, hersteller en raadgewer. So kom ons sluit af, allemaal wat sê, ek het skuldgevoel, ek het vrees, ek het depressie, terwille van die televisie, kom ons bid een gebed saam, daar by die huis ook, in die kursus ook, kom ons bid saam in Jesus naam. Sê hardop, Vader, ek bely skuldgevoel, minderwaardigheid, en die hele lys, Here. Ek bely vrees, depressie, vergewe my, ek wil u dien, ek roep u bloed oor my, ek roep u oorwinning oor my, oor my siel, oor my gees, oor my liggaam, ek verwerp Satan, in Jesus naam, Amen.